Die Bybel sê vir ons, hier kom die wysheid te pas. Nou sê die Here, moet u en ek ons wysheid gebruik. Hier sê, wat ons in teologie noem 'n parallelisme, wanneer die Bybel 'n belangrike ding wil sê, dan sê hy dit 2 tot 3 keer, soms Hebreër as hy 'n belangrike ding sê, dan sê hy hom tot 7 maal oor, maar elke keer gebruik hy 'n ander woord. Dis 'n parallelisme. En kom ons luister na hierdie een. Hy sê, wie die verwysheid het, nou sê hy weer die ding, gebruik jou wysheid, maar nou noem hy dit verstand. Gebruik jou wysheid, gebruik die verstand wat jou gegee het. Hierdie is die getal van 'n mens, en sy getal is 666. Nou wil ek hê, u moet baie mooi kyk na wat ons vir u sê. Kom ons by die berekening. Wie van u het nog in die huis 'n oorlosie, daar teen die muur, wat Romeinse syfers het? Daar so 'n paar. Ek wil nog altyd vir my een gekry. U weet dat Romeinse syfers numeriese waarde het. As daar op 'n oorlosie X staan, wat beteken, waarvoor staan 'n X, 'n Romeinse syfer? 10. Waarvoor staan 'n V? Waarvoor staan 'n I? Waarvoor staan 'n C? 100. Waarvoor staan 'n L? 50. Nou is hulle lese in Romeins, Latyns is Romeins, Vicarius Filii Dei. Nou kom ons vat waar hy sê ek is in die plek van God, waar hy die verskriklike lasterlike woorde sê, ek die priester, ek die paus, ek is in die plek van God hier. Luister wat, kom ons neem dit vir u. Vicarius, vers 5 gaan hy aan, met die wat waar, Vicarius het 112, Filii, en dan die groot Dei, is 500, weet jy wat kry jy as jy by mekaar tel? Hulle hele lese waar, hier sê die Here, die wat verstand het, laat hom die getal van die dier bereken. Sy hoofsetel, waarmee hy sy sterkste woorde uit, nog sterker as mense se sondes vergewe is, ek is die vikar van Christus, die Vicarius Filii Dei. En u weet, dat uit daardie era, die telwyse wat een ek gebruik, 1, 2 en 3, waar kry ons dit eintlik vandaan? Van die Dit is die Romeinse wyse. Ons kry ons in van die Arabiese mense. 1, 2, 3. Hulle het met syfers, so bietjie ander, maar dis hulle wat die syfers begin het. Toe ons nou in die Midde-Ooste was, het ons nogal baie van hulle probeer ontleed. En weet jy, as jy Vicarius Filii Dei in Grieks vertaal, die Griekse woord is Latynos, en jy sê die Griekse numeriese waarde by, wat is dit? Sê nou jy vertaal, neem dit in Aramees, Romith, en jy sit die Arameese numeriese waarde by. Onthou, almal het vroeër 'n getalswaarde gehad. Hulle het nie 1, 2, 3 en 4 soos ons dit ken nie. Geliefdes, hy wat tussen die 10 nasies ontstaan het, wat na die 10 nasies ontstaan het, wat 3 laat val het, wat anders was, wat 'n toonaangewende mag was, wat woorde teen die Allerhoog, die Here sê, as jy enigstens nie seker is nie, kan jy sy nommer bereken. Kom ons gaan bietjie verder. Leidraad nommer 7. Hy sê woordespreek in die Allerhoogste het ons nou gehoor. Kom ons kyk wat sê die Bybel nou. Woorde teen die Allerhoogste, die heiliges van die Allerhoogste mishandel. Het die Katolieke Kerk ooit Christene vervolg? Het hulle ooit Christene gedood? Die van u wat die geskiedenis ken, weet, ja, op hulle kerststok staan tussen 50 en 70 miljoen Christene het aan hulle hand gesterf. Kom ons lees vir net uit die geskiedenis. Ek gaan nou vir uit Western Watchman net die eerste aanhaling lees. Kom ons lees vir van Sint Bartolomeus se slagting 24 Augustus 1572. Die Katolieke beweer dat 30.000 omgekom het. En dit was in 1 week. 24 Augustus het hy net tot sy klimaks gekom. Ons protestante stel die getal op 70.000. As daar op die nag van die slagting 70.000 hugenote in Parys was, soveel te meer regverdiging vir die slagting. Ons het dikwels die klokke oorlei wat die Katolieke op daardie rampspoedige nag saamgebring het. Hulle het altyd 'n soet klank in ons ore gehad. Dit is 'n aanhaling uit die Katolieke Kerk. Hulle kyk dit is met 'n aangenaam vir om terug te dink na Sint Bartolomeus se slagting. Die protestante sê 70.000. Weet jy dat van die Franse prinse skuif geskiet het op die protestante as jy die geskiedenis gaan deur hierdie week. Jy moet bietjie die geskiedenis gaan oplees. Van die hugenote wat vanaand hier sit. Hoekom is die Franse? Hoekom is u vanaand hier?
Hoekom is die protestante in Afrika en in Amerika en in Australië? Hoekom is hulle vlug uit Europa? Hulle was vervolg. Kom ons lees weer nog 'n aanhaling uit History of Romanism. Sedert die geboorte van die Pousdom tot die huidige tyd, word dit deur noukeurige en geloofwaardige historici bereken dat meer as 50 miljoen. Hoeveel? Daar sekere geskiedskrywers wat hierdie getal verhoog tot 200 miljoen. Kom ons wees konservatief. Ek het net die aanhalings gaan uithaal wat die klein syfertjies noem. Noukeurige historici bereken dat meer as 50 miljoen van die menslike ras vermoor is. Ja, protestante wat vanaand in Suid-Afrika sit. U ouers het nie verniet Europa verlaat nie. Hulle moes, hoekom? Hulle moes vlug vir hulle geloof. Hulle moes vlug vir hulle geloof. Menslike ras vermoor is vir die misdaad van dwaalleer deur pouslike vervolgers. 'n Gemiddeld van meer as 40.000 godsdienstige moorde. Jaar toe ons die 10 dae bestudeer het, toe daar 500.000 per jaar van Diocletianus se 3 edikte van vervolging tot by die edikt van Milaan. Toe was daar 500.000 per jaar. Ja, dit was geweldig onder die Romeinse Ryk. Maar hier is Christene wat ander Christene om die lewe gebring het. Hoe het Johannes Hus gesterf? Is daar iemand wat my kan sê? Op 'n brandstapel. Wie het hom op die brandstapel vasgemaak en die vuur hom aangesteek? 'n Katolieke, 'n Jesuïet, as jy weet wat 'n Jesuïet is. 'n Gemiddeld van 40 vir elke jaar wat die Pousdom bestaan het. Natuurlik was die gemiddelde aantal slagoffers jaarliks baie hoër gedurende die donker eeue. John Dowling, The History of Romanism, bladsy 541 tot 542. Mense, hierdie klein horingkie wat tussen die 10 Europese nasies ontstaan het, wat na hulle ontstaan het, wat 3 magte ontwortel het, wat anders was, wat 'n toonaangewende mag was, wat woorde spreek teen die Allerhoogste, wat die Bybel sê, as jy jou verstand wil gebruik, kyk wat sy woorde, Vicarius van Christus. Jy weet dat Romeinse syfers numeriese waarde het, sy hele lese, 666. Dink jy daardie vers staan verniet in die Bybel? Leidraad nommer 8. Leidraad nommer 8. Dis baie meer as net 'n geldkaartjie wat op 'n 666 werk. Die Bybel vertel vir ons presies 'n tyd in die geskiedenis waar die Antichris sou ontstaan, wat hy sou doen, hoe hy sou doen. Mens kan nie net een versie lees en dan iets wil gaan uithaal nie. Jy moet kyk presies waar die Bybel dit sê. Leidraad nommer 8. Hy sal probeer om die tye en die wet te verander. Nou kom ons by 'n ernstige een. Openbaring 12 het vir ons gesê, hierdie dier en hierdie draak met sy 7 koppe en 10 horings sou die wet van God 'n oorlog maak teen die wet van God. Onthou jy dit? Nou gaan ons sien wat het hy gaan maak. En ons het een aantal lesing met u gedoen oor die 10 gebooie.